Mario, ek dink wanneer dit by produksie en aandeelveilings kom, is bemarking ongelooflik belangrik. Wat is die faktore waarna 'n produsent moet kyk? Nee, dit is verskriklik belangrik. En ek sê altyd die ou moet onthou die veeboer, die produksieveiling is sy oes. Hy moet alles insit en ons sit van maatskappy se kant af ook alles in, maar die fokus en die harde werk is by die verkoper en teeler. Wat ons daar kyk, ek toets altyd die hele situasie rondom die vyf hoeskies in die hotel soos hulle sê. Die vyf hoeskies is die wie gaan deel wees van die veiling? Wie gaan die afslaer wees? Wie gaan die koek en tee aanbied? Wie is gasverkopers? En dan gaan jy na die volgende toe wat? Wat wil die mark hê op daai stadium? Wat gaan ons verkoop? Is dit aandeelveiling? Is dit 'n bulveiling of betrek jy ook vroulike diere? En dan wanneer? Dit is baie belangrik om te beplan wanneer. Dit help nie jy wil 'n bulveiling hou nadat almal klaar gepaar het nie, want niemand wil 'n bul vir 'n jaar dra voordat hy hom gebruik nie. En dan waarom? Hoekom wil ek die veiling hou? Ek wil waarde toevoeg tot my produk. Ek was dalk eers net 'n speenkalf produsent en nou wil ek vroulike diere, my vroulike diere hou en vermeerder en so waarde toevoeg. En dan die hoe. Hoe gaan ons die veiling aanbied? Is dit 'n aanlyn veiling? Is dit 'n fisiese veiling? Is dit 'n kombinasie? Dit is baie belangrik in die beplanning en dit moet al gedoen word 'n jaar voor die veiling. Dit is 'n lang proses, 'n jaar proses op wat op grond van dit beplan word. Nou ek dink enige bemarkingsplan loop hand aan hand met jou produk. Hoe speel produk 'n rol om sukses te verseker? Nee, die produk is ongelooflik belangrik. Die produk moet homself verkoop en ek sê altyd die produk moet jou forceer om te wil gaan na die veiling toe om hom te koop, want hy maak jou boerdery maklik, hy maak jou boerdery winsgewend en is lekker om die produk mee te boer. Dit moenie 'n produk wees wat dit sleg is om mee te boer en wat dit baie moeite verg om mee te boer nie. Nou, ons weet dit is 'n baie mededingende omgewing waarin boere en natuurlik maatskappye funksioneer. Hoe onderskei jy jouself van jou mededinger? Die heel belangrikste in enige besigheid in die land, dink ek, en dan wat nou ook deurtrek na produksieveilings en aandeelveilings, is diens. Almal in hierdie land soek 'n eerlike, betroubare diens. Die diens moet kom van die veilingshuis wat die veiling hou, wat moet 'n baie goeie diens gee die dag met die veiling en voor die veiling en die uitlaai na die veiling. En dan ook die teeler. Dis ongelooflik belangrik dat die teeler 'n diens gee vir sy kliënte en laat die kliënt voel hy deel van die teeler. Die teeler moet die boer gaan besoek wat sy dier gekoop het en die diere saam met hom deurgaan, dat as al fout gekom het, dat hulle dit kan bespreek en dat hulle dit kan uitsorteer. Hoe belangrik is dit om 'n handelsmerk vir jou produk te skep? Dis ongelooflik belangrik. Ek sê altyd om 'n handelsmerk te hê, onderskei jou van die res. As jy, kom ons vat 'n groot ras soos die Bonsmaras, as jy net 'n Bonsmara veiling het en jy het nie 'n handelsmerk nie, is jy deel van die groot Bonsmara veilings waar daar is, die hoeveelheid waar daar is. Maar as jy 'n handelsmerk het, dan bemark jy jou handelsmerk en dit bemark dan ook jou produk. So dis ongelooflik belangrik. Dit onderskei jou van die res. Fantasties, Mario. Baie dankie.